Het jy geweet dat een mens, een gewone mens soos ek en jy, kan sonder die volgende goed lewe? Een mens kan sonder een maag lewe. Het jy dit geweet? Dit is nie maar gemakkelijk nie, want jy gaan een sakkie moet dra, maar jy kan sonder jou maag lewe. Nie iemand soos ek, wat een bietjie van een ronde lyf het, voel soms ek wil my maag uithaal, dat die rest ook kan wegraak, maar daar is gevolge van. Het jy geweet, jy kan sonder een nier lewe, sonder een nier. Ek het dit geweet. Het jy geweet, jy kan sonder een long lewe, jy kan een van jou longe verloor. Het jy dit geweet? Jy kan 75% van jou lewer verloor. Het jy dit geweet? 75% van jou lewer. Lewer, jou lewer in 10 deel groei weer een stuk van terug. Het jy geweet, jy kan amper 80% van jou ingewande verloor, jou darms, en nog steeds oorleef. Jy kan sonder een kolon, wat is dit in Afrikaans? Kolon, is dit reg? Nee. Jy kan sonder hond, jy kan sonder dit lewe. Het jy dit geweet? Jy kan selfs lewe sonder een halwe brein. Jy kan lewe. Maar ek dink dit vat nie iemand wat een halwe brein het om te verstaan dat al die goeders wat ek nou genoem het, wil jy eindelijk hee. Want anders gaan jy nie een lewe hee nie. Want ek gaan moeilike lewe hee. En vanavond gesels ek oor ons gawes en hoe ons in die lichaam inpas. En hoe die lichaam van Christus ons nodig het om gesond te functioneer. Jy sê, want hier sit mense hier vanavond wat verskillende gawes het, en ek gaan nou vir julle inzoom in die drie types gawes wat jy kry, maar hier sit mense vanavond wat hier het gawes het, wat die lichaam van Christus desperaat nodig het om gesond te functioneer. Mense, ons denk partykeer, ons is nie goed genoeg nie. Of daar is een bykie van een baggage, jy weet, ek het nie die pedigree nie. As ek nog gedink het, ek sal vanavond hier voor jou staan en preek, so 20 jaar terug, dan sou ek gelag het. Gedink het nooit nie. Jy sien, gawe sê, dat die Here gee vir jou vermoë om iets te doen, bonatuurlik, en dan sê, Here, hier is ek, gebruik my, want dis wat het my gekos het om hier te staan. Sê, Here, gebruik my. En het by iets kleins begin, en het, die Here het my gegroei en gegroei, tot ek by vandag hier kan staan. En voor julle praat, so ek het jy gawes, dit kan een gawe van administratie wees, dit kan een gawe van wysheid wees, dit kan verskeie gawes wees. Die ander fout wat ons maak is, dat ons dink gawes is net, ons kry al hoendervleis in die ou val om, en dis een gawe. Weet die Heilige Gees het nou gewerk. En ek wil gaan inzoom op dit, jy kry drie type kategorieë gawes, kom ek wys jou gauw, miskien kom ek hardloop met gauw die skrifvers vir die aand, daar sal jy sien, dit is Matteus 5 vers 14 tot 16 uit die Message vertaling. Het sê hier so, here's another way to put it. You're here to be light. Bringing out the God colors. En dan gaan van ons een bietjie in kleren in die gawes kategoriseer. Bringing out the God colors in the world. God is not a secret to be kept. Die Here gee vir ons ons gawes, sodat ons hom bekend kan maak. We're going public with this. En hier is waar ons sê, amen. Ons gaan publiek met hierdie, ons gaan nie stil bly oor God en wat hy vir ons gedoen het en wie hy in ons is nie. As public as a city on a hill, if I make you light bearers, you don't think I'm going to hide you under a bucket, do you? I'm putting it on a light stand. Oh, sorry, I'm putting you on a light stand. Now that I've put you there on a hilltop, on a light stand, shine. Keep open house. Be generous with your lives. By opening up to others, you'll prompt people to open up with God, this generous Father in heaven. Nou, ek wil gou vir julle gou verduidelik, daar is drie kategorieë in gawes, wat ons moet verstaan. Daar is iets wat ons praat van die Gees, die Skepper en Jesus. Dit is, die Gees is wat ons doen blou. Dit is haar gawes wat jy hoendervleis gee. Weet, iemand kon profiteer, en jy kry nou hoendervleis, of daar is iets wat gebeur, wat jy net beleef die Heer is daar, dan het ons, die een wat ons sê creator, wat die wysheid is, dus jy staan en jy dink, wow, jy is hierdie ou slim, so af en toe dan hoop ek mense sê het van my ook, wow, hierdie ou slim, en dan is al Jesus, wat een gawe van commitment is, waar jy dat deursettingsvermoe het, en sê, hierdie gaan ek deur sien, sien, is nie net een type gawe wat ons het, wat ons die hele tijd verwys na die Heilige Gees gawes. Dit is eintlik drie types, en is drie type ervaringe wat ons met dit het. Kom, ons gaan na die volgende slide toe. Dan is daar, so, sal jy sien, there's different kinds of gifts, but the same spirit.
So ons praat van gawes, van kracht, van power. En dan sal, you know, a different kinds of service, but the same Lord. En dis die rooi, dit is Jesus, en his commitment, en his dienswerk, om te dien. Daar is gawes om te dien. And there's different kinds of working, but the same God, and this creator working of wisdom. Misschien sit jy vanavond hier, en allemaal sê vir jou, yes, maar jy is wijs. Maar jy is wijs op die verkeerde plekke. En sê die Heere, is tyd dat jy in sy lichaam inskakel, en dat jy deel raak van sy lichaam, en dat hy wijsheid iets word, wat jy in sy lichaam kan gebruik, dat hy gawe kan uitleef. Nou, ek het so vinnige oefeningkie wat ek wil hier moet doen vanavond. Nou moet jy mooi verstaan, hierdie gaan een moeilike oefening wees, so ek wil jy voorbereid. Ek wil jy voorbereid, sê gereed, al gediep asem, en hierdie gaan moeilike oefening wees, jy gaan op jou tafel doen, en jy sal sien op jou tafel is daar notas vir vanavond, waar daar stikkies uitgelos het, jy kan vir jou gauw gegryp, en kan die notas voltooi, en my volg, en het my skrifvers is ook daarop. Nou hier is my oefening, ek wil gauw gauw hê, aan die tafel, ons het nou gepraat van die lichaam, en wat waaronder jy sonder kan lewe, aan die tafel waar jy is, kies gauw een persoon aan die tafel, wat jy denk die beste soos een oor kan wees. Die beste soos een oor kan wees, kan hoor. Wie aan jou tafel, al ken jy die ou nie, kies gauw iemand, vandag. Iemand wat een goeie oor kan wees. Iemand wat goed kan hoor. Ok, dit hoef nie, ok, jy sien, die ouens wat stil bly aan die tafel, terwyl almal praat, dis die ore, ok, as jy gewonder het. So, ok, die volgende een is die een wat die beste kan sien, een persoon in jou tafel wat die beste kan sien, hy kan dinge sien, kies gauw iemand. En dan die laaste een is die een wat die mooiste kan skryf, die een wat die mooiste kan skryf, so jy het een oor, een oog en een hand in jou tafel. Kies gauw. Een oor, een oog en een hand. Ok, het julle dit? Die ou wat skryf moet solank sy pen neer, skryf, weet, die pen, en ek kan sommer iewers een van die papiertjies in die achterkant vat, want ek gaan vir al die ore vra, om gauw hier na my toe te kom. Almal wat ore is, kom staan gauw hier by my, hier. Ek gaan vir julle iets sê. Tia, kom gauw ook hier so asseblief. Kom gauw hier so. Ok, nou terwyl ek al die oor het, dis nou een oor per tafel, nee, das, ek hoop nie daar is te veel oor nie, want is een oor per tafel, my vrou mag ook hier by my wees, ek wil gevaar ietsie vra. Nou, hoe dit nou gaan werk is, nou moet julle mooi luister, want hierdie oefening, as ons hier recht toepas, jy gaan dit nie werk nie. Ok, so, al die oore, julle kan nou hoor, maar ek praat nou met die ander mense. Ok, so, die oor, die rest van julle wat aan die tafel is, is die oor, eindelijk, en dan een persoon die hand, is ek recht? So die persoon wat die hand is, mag nie hoor of sien nie. Jy gaan net skryf. Jees, hier gaan een moeilike oefening wees. Ek sien hom kom. Die ouens wat oë is, gaan nou moet kyk na die ore, wat gaan vir julle moet verduidelik wat die hand moet skryf. En dan gaan die hand op een manier moet begin skryf, sonder het sy hoor of sien. Maak het sin. So, kyk, Tia gaan gaan vir die oore iets sê. Okay. So die oore gaan nou hoor wat Tia sê, dan gaan die oor aan die tafel dit moet sien, maar die hande mag nie sien wat dit gebeur is nie, nee. So hulle gaan nou hoor, dan gaan die oor sien en dan moet die hand skryf. Nou, julle mag glad nie vir die hand sê, wat sy moet skryf of hy skryf nie, julle mag glad nie wys nie, want mag nie hoor en sien nie, so hoe anders gaan julle doen, miskien is daar een kreatieve manier, dink gauw gauw hoe gaan julle doen, terwyl die ore gauw gauw hoor, wat julle moet doen, onthou ore, julle is ore, julle mag wel julle gesig uitdrukkings gebruik, maar julle mag julle mond gebruik nie, jy mag julle hande gebruik nie, want julle het nie hande nie, aha,
Oké, okay, onthou, want as een hand by die tafel wat skryf, jy mag jou hande gebruik, jy kan jou voete gebruik, maar ek sal nie voorstel jou skoene uitrek nou nie. Oké, okay, alright, so daar is die reels vir die ore, jy mag jou gesig gebruik, maar die oor moet het sien, maar jy mag jou hande gebruik, jy kan jou lyf gebruik, maar jy mag jou hande gebruik. Oké, okay. Is jylle reg? En jylle mag nie kroek nie, jylle mag nie kroek nie. So, allemaal wat hande is, kom staan ge hier so terwyl hulle vir die oog ook wys. Kom staan ge allemaal wat hande is hier by my asseblief. Oké, okay, die oore mag nou vir die oor wys sonder hulle hande te gebruik, wat hulle nou net gehoor het, terwyl die hande hier by my staan, hulle mag nie gesien het nie. Alright, die oore gaan naar de tafels toe, so jylle kan gaan sit. Alright, net om het duidelijk te maak, die ouwens wat die hand is, mag nie hoor of sien wat jy vir hulle wys nie. En nou moet jylle probeer dit op een manier kry by die ouwe die hand is, sonder dat hulle gehoor of gesien het. Okay, alright, so ek sien Babelse verwarring, en ek sien vraagtekens, en ek sien dis onmoontlik. Nou hoor gij so, okay, ek gaan nou julle gerus stel. Dit is prakties onmoontlik wat ek nou vir julle gesê het. Dis onmoontlik. Hoekom is dit onmoontlik? Nee, dit is onmoontlik. Julle gekroek. Ja, okay, alright, maar julle gebruik julle hande, daar is net een hand aan die tafel. Luister gauw hier so, okay, al hierdie moeite vir een punt te maak, hoor gauw mooi. Die woord sê, ons gaan in 1 Korintiërs 12 lees, so jy kan gauw jou Bybel vat en blaai 1 Korintiërs 12 toe. En terwyl ons toe blaai, wil ek net gesê, hoekom het ek hierdie snaakse ding met julle deurgaan, jy kan maar wat daar voorbij gaan. 1 Korintiërs 12, van vers 1, gaan ons deurwerk. Hoekom het ek dit gedoen? Want ek wil nie vir julle 'n illustrasie gewys het hoe moeilik en onmoontlik het is. As jy net 'n oor is, of net 'n hand, of net 'n oog is, om enigiets te doen. Misschien toch dink ons so in die liggaam van Christus. Sien, ons sien dat iemand wat voorstaan soos ek, en ek is 'n gedeelte van die liggaam, moet alles kan doen. Maar dit is onmoontlik. Ek kan nie alles doen nie, ek kan miskien die mond wees, maar ek kan nie die oor of die oog en die hand en die voete en alles wees nie.
Sien, dit is praktisch onmoontlik om te denken dat daar sekere mense geroep is om die werk te doen, die evangelie te verkondig en een verskil te maak in sekere mense nie. Ons allemaal is geroep en ons allemaal het gawes en sonder die gawes kan hierdie lichaam nie functioneer nie. So as het kom by ons gawes, wil die Here nie dat ons, en dit is die eerste ding wat jy inskryf, daar aan jou blaadjie, gaan gou nog een keer aan, Ek hou hom net daar, wacht, hou hom net daar, excuse, ek wil net gou daar lees. Ek wil net gou inzoom voordat ek na die antwoord gee. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 18 sê, For just as the body is one and has many members, and all the members of the body, though many, are one body, so it is with Christ. Alle ons lichame het gedeeltes, en daarom is het net so met die lichaam van Christus, het verskillende gedeeltes. For one in spirit, we are all baptized in one body, Jews or Greeks or slaves or free, and all were made to drink of one spirit. For the body does not consist of one member, but of many. Ja, die oefening wat ek vanavond gedoen het met jou, jy kan nie net die oog wees, daar kan nie net oog wees in die koninkryk, of in die lichaam, daar moet hande wees, daar moet mond wees, daar moet ore wees, daar moet voete wees, daar moet verskillende gawes wees. If the foot should say, because I'm not the hand, I do not belong to the body, that would not make it any less part of the body. And if the ear should say, because I'm not an eye, I do not belong to the body, that would not make it any less part of the body. If the whole body were an eye, where would the sense of hearing be? If the whole body were an ear, where would be the sense of smell? But as it is, God arranged the members in the body, each one of them, as he chose. So hier is die gedachte wat ek net met jou wil vastmaak, en is die heel eerste, en God wil nie ons moet onkundig wees, of oningelig wees, oor ons gawes nie. So die eerste enekie wat jy kan inval op jou blaadjie is, as het kom by ons gawes, wil die Here nie hê dat ons oningelig moet wees nie. En dit is vers 1 van 1 Korintiërs 12 wat sê, Now concerning spiritual gifts, brothers, I do not want you to be uninformed. Ons het die hele oefening gedoen vir een gedachte, om te besef, dit is nodig om te verstaan wat jou gawe is. Vir jou om te kan functioneren in die lichaam en het uit te kan leef. We do not want you to be uninformed. Maar om jou gawes te ontdek, is om jou plek, dis die volgende, jou plek in Christus se lichaam te ontdek. Sê jou oor, sê jou mond. Sê, dis die interessante ding van gawes is, dis die plek waar jy kan ontdek, waar jy kan inskakel, waar jy kan betrokken raak. Kan ek net gou iets sê wat ek julle tyd sê? Dat ons is geroep vir significance. Ek en jy wat vanavond hier is, is nie geroep met om een lewe te leef, een salaris te verdien, en dan een nacht dood te gaan nie. Ons is gemaakt vir meer as dit. Ons is gemaakt om een verskil te bring in ons omgeving. En om ons gawes en ons, en te versam wat ons passies is, help ons om dit uit te leef. Jy sien, is baie belangrijk dat ons verstaan wat ons gawes is, want dit sit ons ook in een plek, waar ons in die regte tye kan opstaan en sê, maar weet jy, ek die Here het vir my die vermoë gegee, kan ek hier betrokken raak? Kan ek my hand opsteek om vir mense te help? Jy sien, want hier is die probleem, nou as mense wat vanavond hier sit, wat hulle gawes ken, en as gevolg van ons wat nie saam trek en saam werk, en ons denk, daar is een oor, laat hy maar hoor, en die rest is nie nodig nie, as sien ons soveel lichame van Christus, soveel kerke, wat nie hulle volle potentiaal bereik nie, en dis die volgende ding wat ek gesê het, sonder jou gawes leef die lichaam van Christus ongezond en krippel voort, soos een lichaam wat sonder een maag, sonder een nier, sonder een long, met een halwe brein. Ek spoor die hele tyd so, ek weet ek het een of twee breinselletjies. En so af en toe dan stamp die kinders my te my kop en sê ek, daar gaan nie enekie wat ek oor het. En dan raak ek so'n bietjie koekoes. Ek sê die lichaam is veronderstel om gezond te functioneer. En al sy ledemate en al sy functionering plek. En vanavond wil ek jou challenge, as jy hier sit vanavond en jy sê, Jacques, weet jy wat, ek het gawes wat jy het, en ek het roeping wat jy het, hoe kan ek gebruik word? Hoor gij hierdie stukkie in 1 Korintiërs 12 vers 27 sê, for just as the body is one as many members, all the members of the body, though many, are one body.
Maar ons is geroep om in eenheid te staan. Soos jou gawes ken, en jy weet wat jy roeping, soms geroep om in een visie te vat, en te hardloop, in die goeie nuus te verkondig, en uit te gaan, en een verskil te gaan maak. Nou, ek weet nie of julle verlede sonoggend hier was nie, maar daar was Kylie was hier gewees, en Kylie het hierdie ding in haar hart gehad. Jy sien, sy is net 9 jaar oud, en sy verstaan nog nie heeltemal miskien die begrip van gawes nie, maar daar is iets wat sy verstaan het, en is om een verskil te maak. En sy het geweet, sy kan een ding doen, sy kan haar verjaarsdagpartytjie gebruik, sy kan donuts verkoop, en daar kombineer om geld in te samel, en haar partytjie by haar huis te hou vir kinders wat nie die voorreg het, om verjaarsdagpartytjies te hê nie. Sien, sy het iets gebruik van ontdekking van, daar is meer tot die lewe, daar is iets van significance, en sy dit wat sy gehad het, wat in haar hand was, sê, Here, vat dit en maak iets daarvan. So dis een van die dinge wat ons baie keer mee sukkel. Ons sukkel met, Here, ek het dan niks om te gee nie. Here, hoe gaan u my gebruik? Daar is dan niks nie, ek het niks nie. En daar is soveel stories van mense wat die bietjie wat hulle het. Daar is 'n koppel by ons wat toe die huis na Brandera was, toe sê hulle, Jacques, ons het so begeerte om iets te doen. Wat kan ons doen? Nou, ons het nie geld nie, maar weet jy wat, ons kan T-shirts print. Van ons het 'n connection. En hulle begin toe T-shirts print wat sê hashtag nice na, en elke cent wins uit daai T-shirts wat hulle verkoop, gaan na 'n fonds toe, wat mense help met die huis na brande. Wat het jy in jou hand? Ek sê, die Here wil jou gawes gebruik, en dit wat hy vir jou gegee het, en hy wil dit meer maak, so dat jy significance kan uitleef. So sonder jou gawes is die lichaam ongezond en krippel. En ek het op die boorte gesit ook, so ek in die lichaam van Christus, daar is mense hier wat gawes het, wat die lichaam desperaat nodig het, maar omdat het nie beoefen word nie, met die lichaam, moet die lichaam sikkelend voortgaan. Dis hoekom jy nie net moet weet wat jou gawes is nie, maar ook dit kom uitleef, hier by Doksedijo, by jou gemeente, maar ook waar jy werk, waar jy bly, en die omgeving waar jy betrokke is. So ons lees in vers 27, sê, you are the body of Christ and individually members of it. So ons, die volgende antwoord is, ons is een lichaam met verskillende dele. Een lichaam met verskillende dele. So wat nou, wat is nou volgende? So ons het, ek hoop ek het in jou hart wakker gemaakt, dat dit baie belangrijk is dat jy weet wat jou gawe is. En dat jy verstaan dat jy kan betrok raak, en dat jy jou gawe moet uitleef, om hierdie lichaam gezond voort te laat gaan. Luister, ek sien een prentje van hierdie omgeving, in ons oggenddienste, wat duisende mense bereik, wat invloed bereik, en al hoe dit moontlik is, is ons allemaal van die wat hier sit, in ons oggenddienste sit, sê, Here, gebruik my. Ek het die volgende voorraad gehad om by die sitkamer so'n stikkie te deel van wat die Here in Kraaifontein wil doen. En Anton het hierdie begeerte in sy hart en hy het gesê, Here, gebruik my. Hier gee die Here vir my visie van iets in Kraaifontein neersit en hy noem die sitkamer. En hier is die prentjie van as ons opstaan en sê, Here, laat ons gawes gebruik word. Laat ons lewens 'n verskil maak in ander se lewens. Dan sal die Here jou gebruik, maar hier is die probleem. Wanneer ons by daai plek kom, raak ons bang. Ek weet nie van jou nie. Het jy al bang gevoel? Jy sê, die Here sê vir jou, doen iets. Dan sê jy eers, o, Here, nee, ek weet nie. En dan kry jy nou so 120 verskillende redes, hoekom nie. Nee, het jy dit al beleef? Ek weet van jou nie, maar ek onthou se kind het my ma gesê, ja, gaan was jy koppies. Dan gesê, mama, net een breekie koppie, en sê jy het my vinger, ek dink jy is 'n goeie idee. Dan sê sy, nee, maar was dit met die lappie? Dan het ek 120 redes, hoekom nie. Sê, baie keer gee die Here vir ons gawes. Hy gee vir ons die vermoëns binne ons. En dan raak ons bang. Het jy al ooit jou lewe beleef, jy moet vir iemand iets sê? Jy sê, dan staan jy daar en hy twyfel jy, verskrikkelijk. Sê, gaan ek dit nou sê, gaan ek dit nou nie sê nie? Ek beleef, hier het gesê, ek moet. En dan loop jy weg omdat jy bang was. En in 'n goeie toets, of het iets is wat die Here vir jou gesê het moet doen, is die vraag van vrees. En hoekom sê ek so, 2 Timoteus 1 vers 6 en 7 sê die volgende, vers 6 sê, dit is waarom ek jou daaraan herinner, om die geestelike gawe wat God jou gegee het, toe ek vir jou gebid het. Nou Paulus het vir Timoteus gebid, soos 'n vuur aan te blaas.
Jy sê, die Here het moedig ons aan om ons gawes te gebruik, te sê, gebruik het. Hoekom? Want hoe meer jy gebruik, hoe meer gemakkelijk raak jy, hoe makkelijker is het om dit te beoefen. Hoe minder jy te gebruik, dit is soos om fiets te rij. Nou, eerste keer toe ek om fiets rijd, sê met die mannen met fiets, mountainbikes, en jy sit uit, nou rijd ek met my tekkies, nou sê hulle vir my, Jack, jy rijd oneffectief. Jy kan 30% meer doen, as jy cleats kry. Nou, cleats is daai wat jy so, jy voet so inklip, maar die nagevolg van cleats is, jy kan nie jy voet net van die pedal afhaal nie. So as jy om het draai gaan en jy gaan so nie wil, jy voet neerset, jy kan nie net dit doen nie, dit is net soos impossible. So die eerste paar keer, en ek sal het nooit vergeet nie, die eerste ding wat hy vir my gesê, so gaan ry op een grasperk, met jou cleats aan, en dan maak jy skerp draai, dat jy van die voete kan uitkry, so dat jy gewoond raak om jou cleats uit te kry. Nou die eerste twee kere, het ek my nervus afgeval. Kijk, het hard geval. Want jy is nie gewoon aan nie, maar soos ek geleer het, het jy een prou geraak, so jy gaan in het draai, en jy skop jou voet uit die cleats, jy sit ons een bykie neer om die draai, en dan gaat jy weer aan, druk jou voet in, en jy kom het eers achter nie. Sê, jou gawes is so, jy moet jou gawes beoefen, as jy nie jou gawes beoefen nie, gaan jy nie effectief kan bedien nie. En ons wil vir jou geleentheid gee, en ek gaan nou een kansie gee, dat ons papieren uitdeel, terwyl die ander ons gaan uitgaan om hulle doopklere aan te trek, wat jy vanavond by die huis kan gaan vul, dit is een hewige document. So, dit is baie werk, maar dit gaan vir jou een paar dinge wys. Dit gaan wys wat is jou gawes, dit gaan wys wat jou hart, wat jou passie, dit gaan vir jou wys wat jou abilities, dit gaan wys wat jou persoonlikheid, en dit gaan jou experience, en in die laaste bladsy, gaan jy daar so dingetje kan invul, en gaan hy vir jou wys, wat is die ideale ding wat jy kan doen, wat net jy kan doen. Maar dan sal die tweede bladsy, wat ek vir jou vraag, dat jy volgende week saam terugbring. En die tweede bladsy skeer jy af, as jy dit wil hê, dat ons weet wat jou gawes is. En dan is ons commitment, as jy die bladsy vir ons terugbring, gaan ons jou indeel in omgevings waar ons kan sien die Here jou kan gebruik. Hier in hierdie gemeente, maar selfs ook buiten waar daar projekte is, soos die sitkamer, soos Piet wat vet het, en Wendy hulle wat Olympians het. En sien dat ons kan sien hoe jy jou gawes gebruik kan groei. Nou hoor wat is die tweede gedeelte van 2 Timoteus is vers 7, 2 Timoteus 1 vers 7, hy sê, want God het ons nie een gees van lafhartigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. En dit is die laaste wat ek daarin sit, is, God het my nie een gees van lafhartigheid gegee nie, maar een gees van krag, liefde en selfbeheersing, as jy nie jou gawes beoefen nie. As jy nie opstaan teenoor die onsekerheid en die vrees nie, gaan jy nooit dit bereik wat die Here deur jou wil doen nie. Maar as net so'n stapje van gehoorsaamheid in dit, die Here geef vir jou een amazing geskenk. Hy gee dit vir jou, en dan sê hy vir jou, gaan gebruik het. Dan moet ons daar stap van geloof neem. Nou, vir my was dit die eerste keer, soms gee die Here vir my woorde vir mense, en ek sal nooit vergeet nie, dit is baie intimiderend, om na iemand toe te gaan, ek bleef hier sê, ek moet vir iemand iets sê, en ek stap na hom toe, en dan denk ek, ek weet nie. Vinnigste toets is dit iets van die Here af, is dit opbouwend, is dit liefdevol, bring het vreugde, is dit iets wat die ou gaan voel, wow. En as dit iets is wat die ou gaan skuldig laat voel, moet jy net weer dit gaan toets. Maar jy sê, ek het hier die woord, en ek stap na iemand toe, en die woord sê die volgende, dis die volgende, is baie eenvoudig, sê net, jy sê, ek beleef, die Here sê, jy moet jou pa vergewe, want jy sukkel met jou pa, en ek sê, dit is een meisie, ek sê, alles wat jy in jou leven doen, is omdat jy jou pa wil tevrede stel, maar eindelijk het jy iets in jou hart, en oor jou pa, en sy sê, nee, dis nie ek nie, en al loop sy weg, en ek denk, oh my goodness, en ek voel so sleg daarna, en ten heel, ek voel, ek gaan nooit weer het doen nie, een paar maande later, connect sy weer met my. Sis van Jack, weet jy wat, ek daar aan dit gesê, vinnig gesê, dit is nie reg nie, maar eindelijk is dit, wil jy nie saam met my bid nie, wil jy nie saam met my, dat ek help my my pa te vergewe, en dat 'n klomp dinge gebeur, en ek probeer, want hy wil eindelijk een seun gehad het, en hy het die lidder het gesê, wil jy my nie help nie, om daar deur te kom nie, jy sien, en daar het vir my geloof gebou, om die volgende keer dit weet te doen, die volgende keer, en partykeer is ek weet verkeerd, partykeer mis ek dit, partykeer mis ek het, omdat ek dier my eie filterkie gooi, dit is ok. So ek wil jy vanavond aanmoedig, in die oomblik kan jy daar vormpies kry, en jy kan het by die huis gaan invul, en maak een pin af van, om jou gawes te ontdek, maak een pin af van, om my vormpie te voltooi, en vir ons terug te gee, dat ons kan sien, dat ons jou kan help, om te groei in jou gawes, groei in dit, wat die Here jou voor wil gebruik.
Maar ek gaan vir almal wat graag vanavond wil gedoop word, ons gaan nou uitbeweeg, en ek gaan my boodskap al mee afsluit, dan gaan ek oorgeen, Anton, wil jy nie gou opstaan en uitbeweeg, dat jy gou kan aantrek en gedoop word nie, maar as jy hier sit en sê, ek wil ook gedoop word, my naam is nie nou opgegeen nie, en ek doen dit nou spontaan, ek wil jou ook nooi, krijg of jou hemp en broek daar, en dan gaan ons uitstap, en dan gaan jy saam met Anton uitstap, en hy gaan dan vir jou daar faciliteer, Anneke, en as van die ander iServe mense ook, wat jy so gou help, so wil jy nie gou opstaan en gou uitstap, as dit jy is wat vanavond gedoop gaan word nie. En as jy voel, jy wil van ons spontaan gedoop word, asseblief kry vir jou kleren, daar is verskeie grootes, en gaan dan uit saam met hulle om gedoop te word. Nou, hier is die ding van vanavond, ons gaan vanavond twee dinge doen, ons gaan mense doop in water, maar ons gaan ook die Here vertrou om mense te doop met die Heilige Gees. En ek wil net gou dit sê, en die band, julle gaan ons nou sing, as ek reg, okay, so ek gaan nou julle ruimte vir julle gee. Maar ek wil net gou een ding vir julle sê, is wat is dit om die dooping die Heilige Gees, hoe werk het? Het is baie eenvoudig. Die Heilige Gees, as ons gaan lees, die Handelinge 1 vers 8 sê, ons gaan die Heilige Gees ontvang, en het gaan vir ons krag gee om te bedien. Dis wat het is. Dis die bekrachtiging, die bemachtiging om te bedien. Hoe weet jy wanneer is jy gedoop in die Heilige Gees? Baie eenvoudig. As jy nie voel jy doen dit met krag nie. Daar is ander tekens, ja, gawes wat manifesteer, soos jy bid vir iemand en word gesond. Jy kry 'n woord van tale, of jy kry 'n woord van wysheid, of jy, ja, dit manifesteer ook, dis ook vir jou teken, maar die maklikste manier is, weet daar boldness om op te staan en te getuig. Ek praat enig met 'n ou en hy was 'n alkoholist, kom tot bekering, nou maar net, deel van die proces van herstel, gaan hy nie na die clubs en die pubs, want hy altyd gegaan het nie, maar die een dag is hy so lus vir hierdie een pub, sy lunch, wat hy nog altyd daar naartoe gegaan en geëet, en hy bel sy vrou, sy luister, ek wil net hierdie lunch gaan koop, hou my accountable, dit gaan soveel minute wees, en sy hou my accountable, maar hy sê, hy kom in die pub, hy bestel sy lunch, en hier kom my ou wat hy altyd saam met hom gedrink het, nou, net voor dit kon hy nooit getuig het nie, maar net voor dit, het hy gebid, en die Heer het hom gevul met die Heilige Gees, nou stap hy in hierdie pub, en gevul met die Heilige Gees, dis waar hy altyd gesin drink, en die ene kom na om te sê, maar hoekom sien ek jou mee hier nie, waar is jy, wat gaan met jou aan, en hy sê, wel ek het die bekering gekom intussen, en hy begin met hom vertel oor die Here en alles, hy sê, hy verstaan het nie, want hy doen het met 'n boldness wat hy nooit gehad het. Hy sê, toe hy weet, kyk, toe het hy hele crowd van mense rondom hom, al sy drinkbuddies, wat nie kan glo hierdie ou verander het nie. En daar kom 'n paar tot bekering, daar is 'n proses wat hy geaktiveer het, die werking van die Heilige Gees, doping die Heilige Gees, aktiveer jou om die werke wat die Here wil hê, jy moet doen, te doen. So kom ons bid gou oomblik, dan gaan die band opkom, en dan gaan hulle, ja, julle kom ons lank opkom, dan gaan ons so een liedjie saam sing, en dan gaan ons doop. Hemelse Vader, ek dank U, Here, dat ons vanaand, Here, kan praat oor die gawes van die Heilige Gees. Here, dat ons kan sê, Here, hier is ons, gebruik ons. Here, ons wil nie 'n maag wees wat langs die kant lê van jou liggaam, en nie. Here, ons wil nie 'n halwe brein wees wat buite lê nie. Ons wil deel wees van die liggaam. Ons wil hê U moet ons gebruik. En Here, ek bid dat U in elkeen van ons harte sal werk, dat ons 'n stap van gehoorsaamheid sal neem. En sê, Here, gebruik my, waar ook al ek is. Here, help my om te ontdek wie U ons gemaak het, en te funksioneer volgens dit. Dankie, Here, dat U Heilige Gees ons empower. Dit is nie uit ons eie krag uit nie. Dit is uit U krag wat ons funksioneer. En dankie dat ek daaroor kan bid vanavond. Here, ek bid dat elkeen vanavond hier sit. Here, hulle plek sal ontdek in U liggaam. En met daai vrymoedigheid en boldness sal uitgaan. En die goeienis van Christus verkondig. Bid in die naam van Jesus. Amen.